Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 3, die krag van die verheerlikte Jesus, vir 8 tot 14 Julie. Ons gee teksvers vir hierdie week, kry ons in Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20, ek lees weer, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag en vir hierdie week se les. Ons het vandag vir Rian de Lange om saam met ons die les te bespreek. Rian, baie welkom en dankie dat jy saam met ons die les doen. Ons dankie David, dit is 'n plesier. Dankie. Ja. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself, Rian. Wie is jy? Van waar is jy? Wat maak jy? Ja, dit is lank terug wat ek saam met jou wel opnames gedoen het. Ja. Glo van die mense wat agterna aangeskakel het, sal my seker nou nie ken nie. Maar ja, ek is Rian de Lange, ek is 'n polisiebeampte hier in Welkom. Ek is by die speerafdeling. Ek is nie 'n gebore Adventist nie, ek kom uit die NG Kerk uit, NG agtergrond, NG groot geword, tot in 2010, wanneer ek die waarheid ontvang het, en waar ek toe nou lid geword het van die Adventiste Kerk, en ja, nog al die pad hierso, en ek dien tans as 'n ouderling in hierdie kerk. Amen. En so ja, dit is lekker om die brood te breek saam met medebroers, en om ook die waarhede van die woord aan mense daar buite te verduidelik. Ja. En jy is ook 'n baie groot seën vir die kerk. Baie dankie, die Here dien ons deur jou ook. Baie dankie. Dankie David. Ja, dit hang seker af uit wie se oë jy daarna kyk, maar ja, dankie. Sal leef ons open met gebed. Ons maak so. Dankie. Onse dierbare en almagtige God en hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg om saam met U, saam met medegelowiges U woord te kan bestudeer, om die skatte wat U vir ons daarin gegee het te kan deel met mekaar. Here, U woord is so eenvoudig dat die kleinste kindjie die verlossingsboodskap kan verstaan. Maar Here, dit is ook so diep dat dit professore en teoloë jare vat om en hulle nog nie die diepte van U woord voltooi nie. Ons bid dan Here dat U met ek en David sal wees, nie een van ons is opgeleide teoloë nie. Ons is al twee lede predikers, maar ons bid Here deur U krag, deur U gees, dat U vandag met ons sal wees, dat U sal lei. Maar nie net met ons nie Here, maar dat elke luisteraar, elkeen wat na hierdie opname kyk, dat U vir hulle geopende oë sal gee, dat U vir hulle helderheid van verstand sal gee en 'n ontvanklike hart, en dat hierdie waarheid wat hierin vir ons opgelê word vandag duidelik sal wees. Ons bid en pleit dat U gesien en gehoor word en nie een van ons nie. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie, Rian. Ons les, ons begin hier by Sondag 9 Julie. Gebed en danksegging, lofbetuiging. Nou, ons sien in Efesiërs 6 vers 21 en 22, waar Paulus noem dat hy baie bid vir die kinders van God, die mense in Efese. En hy praat ook van hoe hulle liefde teenoor mekaar floreer, hulle liefde teenoor mekaar bewys. En dan sê hy vir hulle dankie daarvoor en hy prys God en hy sê dat hy gedurig deur vir hulle bid. Dan is hier nou 'n vraag hierso by die les wat sê, vergelyk Paulus se twee gebedsverslae in Efesiërs. Dis nou Efesiërs 1 vers 15 tot 23 en Efesiërs 3 vers 14 tot 21. Is nogal stewige stukkies, maar ek gaan dit vir ons lees. Hulle vra dan, watter temas het die twee verslae met mekaar in gemeen? So kyk bietjie of jy kan sien, wat het hierdie twee met mekaar in gemeen? Efesiërs 1 vers 15 tot 23 lees. Daarom van het ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus wat onder julle is en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee.
verlichte oog van jullie verstand, zodat jullie kan weten wat die hoop van zijn roeping en wat die rijkdom van de heerlijkheid van zijn erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van zijn kracht is voor ons wat gloeien, naar die werking van die kracht van zijn sterkte, wat hij gewerkt heeft in Christus toen hij hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan zijn rechterhand in die hemelen. Boe alle overheid en macht en kracht en heerskapij en elke naam wat genoemd wordt, niet alleen in hierdie wereld, maar ook in die toekomstige. En hij heeft alle dingen onder zijn voeten onderwerp en hom als hoofd boe alle dingen aan die gemeente gegee, wat zijn lichaam is, die volheid van hom wat alles in allemaal vervul. Nou kom ons vergelijk dit met Efesiërs 3 vanaf vers 14, wat lees. Om hierdie rede buig ek my knieën voor die Vader van onze Heer Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde zijn naam ontvang, dat hij aan julle mag gee na die rijkdom van zijn heerlijkheid, om met kracht versterkt te word door sy gees in die innerlijke mens, zodat Christus dier die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begrijpen wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, zodat julle vervul kan word tot al die volheid van God, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bedink, wat ons bid of bedink volgens die kracht wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente in Christus Jezus door alle geslachten tot in eeuwigheid. Amen. Nou, een ding wat die hele tijd vir my voorkom hier, so is Christus. Hy concentreert baie op Christus als die hoof. Wat sien jy hierin? Ja, ek het gesê, danksegging en lof vir Godse goedheid. Ja. Christus in alles en alles in Christus. Dis wat ek daarin sien. Je weet, David, ons het een neiging om vir God te vertel van ons probleme, in plaas om ons probleme te vertel van die God wat ons dien. En dit is eintlik wat Paulus hier vir ons wil uitleg, dat danksegging en lof en vir Godse goedheid basis die hoofthema's van ons gebed moet wees. Ek sê hier geskryf die auteur van die les, Paulus' gebedsverslaan in Efesiërs stel voor dat danksegging die gebruikstaal van ons gebede moet wees. En verder sê, ons moet streven om waar te neem hoe God in moeilike omstandighede optree en om loof vir sy transformerende teenwoordigheid in ons levens. Ja. En dan die laaste gedeelte by die eerste paragraaf wat sê, hier is Paulus' levensveranderde geheim vir gebed. Gebed is die sleutel tot lof en danksegging. Dit is die groot ding, ons is te geneig om op probleme en foute te concentreer, en daarvoor gee ons meer erkenning aan Satan, in plaas om op God en Jesus te focus, ja. en te weet, dat daar is geen probleem wat hy nie kan oorwin nie, en dis ook om Paulus sê, dankie vir hierdie gemeente, dankie, hy lig al die goeie punte uit, en dit lig ook, ek glo, daai gemeente se gemoed uit, op yes. oor hulle self. Ja, so as een mens een danksegging, jy daar focus om een danksegging tot God te bid, dan gaan het weer soos hy liedjie sê, count your blessings, name them one by one, yes. tel jou seëninge en noem hulle een vir een. Dit is ook interessant, dat sê hier so, deur die genade en kracht van die verheerlikte Jesus te vier, dank ons hom, omdat hy diegene in ons invloedssfeer seën. So dit is ook een nieuwe concept, om die Here te dank dat hy daai persoon seën, dat hy daai persoon seën en gebruik in sy werk. So dit is nogal een nieuwe concept daai, want ek nog nie regtig mooi gedink het nie. Nou hy sê hier so, Rian, die welbekende, 1 Thessalonicense 5, vanaf vers 16, vers 17 is die kortste vers in de Afrikaanse Bijbel. 16 sê, wees altyd deur bly, en dan sê hy bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God en Christus Jesus oor julle, soos wat jy nou gesê het. Maar hierdie gedeelte wat sê bid sonder ophou, wat betekent om te bid sonder ophou? Betekent ons moet die hele tyd op ons knie wees, ons moet soos monniken wees, ons self afsonder en 24/7 bid? Wat sal jy sê? Ja, ek glo nie, dit is Godse bedoeling nie, maar ons gedagtes moet deeltyd op God gefokus wees, ons moet probeer om God in alles te sien om ons, yes. verstaan jy, en daarvoor moet ons vir hom dankie sê.
As jy in die veld stap en jy sien een mooi veldblommetjie, ek weet my ma was mal oor veldblommetjies, wilde veldblommetjies, dan sy altyd gebid, gekyk en gesien, kyk my kind, kyk hoe mooi is hierdie blommetjie gevorm. En dan, jy daan sien jy Godse skepingskrag, en jy gaan meer, in genade, en daarmee gaan jy meer van die dankbare hart hê, teenoor alles wat jy in die lewe sien. As het goed gaan met iemand anders, gaan jy nie jaloers wees op hom nie, jy gaan bly wees vir sy part, laat God hom ook geseën het, en dit is ons houding, ons nie selfsugtig nie, ons moet op God en oor ander mense fokus. Die lesie sê hier so basis wat jy sê, dit sê, dit beteken dat omdat ons deur Godse gees geseën word, ons harte gedurig ontvanklik moet wees vir die teenwoordigheid van God en aanduidings moet soek waarvoor ons hom moet dank. Dit beteken om nie in vreemdelingskap met God te lewe nie. Dit is nou net die teenoorgestelde, as die mens moet, wat hy sê, bid sonder ophou. Dit beteken jy het constante verhouding met die Here. En dan sien ons ook dat gebed, dat sê dikwels, sal die mense net bid wanneer hulle die Here nodig het. Dit gebeur so baie, mens vergeet om te bid. En dan word beoefen slechts wanneer ons nou die Here nodig het, wanneer ons nou in 'n moeilike situasie is. Maar Paulus illustreer 'n ander sienswyse, waar hy sê dat ons in ernstige gesprek met die Here moet wees. Bid sonder ophou. Altyd in dankbaarheid tot die Here, bewustheid van die Here. En dan sê hy ook dat hy vir hulle intree, hy bid ook vir hulle, en so moet ons ook vir mekaar bid. Dit sê hier so, Efesiërs 1 vers 16, kan ons vergelyk met Efesiërs 1 vers 3 tot 14, en Efesiërs 1 vers 7 tot 23, vergelyk met Efesiërs 3 vers 14 tot 21, wat ons nog gekyk het. Hierdie verse beskryf 'n innige oproep om te bid, 'n uitnodiging aan elkeen van ons, om ons eie gebedsbediening te bedryf, in die lig van Paulus se toewyding daaraan. En ons besef nie, dat gebed is 'n bediening, wanneer ons vir mekaar bid, vir mekaar intree, en hoe nodig dit is vir ons as 'n gemeente en vir eenheid en vir die groei van die werk van die Here nie. Hier is 'n vraag aan die einde, lees bietjie vir ons, wat is hierdie vraag wat hy vra daar? Waarom is dit belangrik om wanneer jy bid vir God dankie te sê vir alles waarvoor jy dankbaar moet wees? Wel, ek dink is ongeskik om nie dankie te sê as iemand iets vir jou doen nie. Soos jy het ons vandag genooi vir ete, en ons sê dankie daarvoor, as ons nou net geëet het en gesê, okay, baie, net geloof het so om dankie te sê. In die eerste plek, dit is ongeskikt, dit is nie reg nie. So, as jy nou geseen is met, soos in Engels sê, common sense, dan is dit die regte ding om te doen, want al die seëninge kom van hom af, en ek dink, dit is ook wat belangrik is. Want alles wat goed is in ons lewens, kom uit sy hand uit. Ja, en jy weet, David, as jy winkel toe gaan en jy gaan koop iets, dan sê jy nie vir die winkel eienaar dankie vir die TV wat jy gekoop het nie, want jy het vir die TV betaal. Maar as jy by die winkel kom en jy koop iets en die winkel eienaar, in die ou tyd toe ons klein was, het dit so gewerk, dan steek jy ou Griek sy hand daar in die sakkie, dan gee jy vir die kind 'n handjie vol sweets. Dan sê jy dankie oom vir die sweets, want dit is iets wat jy nie verdien het nie, dit is nie iets wat jy voor betaal het nie, dit is iets wat jy verniet gekry het, en dit is wat die gesindheid met ons, dit geef, dit wys ons erkenning, dat dit wat ons van God ontvang, verdien ons nie, ons het nie daarvoor gewerk nie. Amen. Dit wat hy ons doen, seën hy ons mee, en daarvoor is ons dankbaar. Amen, amen. Kom ons, ons gaan oor na maandag toe. Maandag 10 juli. En die opskrif hier by maandag is, om die insigte wat die Heilige Gees gee te beleef. Om die insigte wat die Heilige Gees gee te beleef. Nou, Efesiërs 1 vers 16 en 17 word hier aangehaal. Dit sê, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. So hier sien ons, dat hy nie net aan hulle dink in gebed nie, maar dat hy God ook bid en dank, dat God deur die Heilige Gees aan hulle wysheid en openbaring gee, maar waaroor? Kennis van hom. En dis natuurlik kennis van Christus. En dan die volgende paragraaf sê, deur oor sy gebede verslag te lewer, noteer Paulus een hoofpunt wat hy voor die troon van God bring. Hy het reeds gemeld dat die Heilige Gees in die gelowiges se lewens gekom het tydens hulle bekering. Nou bid Paulus dat hulle nuut geseën sal word met die nodige geestelike insig
wat op 'n dieper openbaring van Jesus fokus. En dis belangrik, nee. Want ons konsentreer baie tyd op iemand om tot bekering te kom, Bybelstudies en dan gedoop te word en dan word hulle gelos. En dis gevaarlik. Ek dink dis juist die tyd wat 'n mens hulle moet help om geestelik te groei, om gelei te word deur die Heilige Gees. Ek het dit baie keer al vir die gemeentelede gesê dat ek het baie meer geleer nadat ek klaar gedoop was as wat ek tydens die doopklasse geleer het. My groei na die tyd deur aan die kerkse aktiwiteite deel te neem, prayer meeting en al sabbatsopening wat ons het en sabbatsluiting, die goedes wat daar behandel word, het vir my dieper insigte gegee as wat ek noordwendig net by die doopklasse gekry het. Yes. Want dis jy is hier saam met sy en saam met die gemeente. Yes. Wat die groei begin. Ja. Dit sê vir ons hier, so ons moet wat lees? Daai vraag wat hulle vra? Efesiërs 1 vers 17 tot 19. Wat vra hulle daarso? Oor watter drie onderwerpe of temas bid Paulus dat die Heilige Gees spesiale insig aan die gelowiges sal gee? OK, kom ek lees hom van vers 17, hè, vers 1. Ja. Ag hoofstuk 1. Ja. Dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. So dit is die een, die openbaring van Christus. Verligte oog van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van die sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. So die volgende een is dan die verligting van die oog. Yes. En van die verstand. Nie net die oog nie, die oog van die verstand. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, dat ons ook kan besef wat sy uitnemende grootheid van sy krag is vir ons. En ek dink dit is een ding wat vir my baie groot, wat my baie aantreklik is van die Here, is sy almag en tog sy nederigheid. Die feit dat hy, as hy wil vernietig, kan hy vernietig. Ja. Maar hy is juist die een wat troos, die een wat voed, die een wat lewe gee. Want die vraag word hier gevra oor watter drie onderwerpe of temas. So ons het nou gesien, wat is daar drie onderwerpe? Die een was gewees. Verligte oog, ek dink is nommer 2. Ja, rykdom van die verheerlikheid, ja, van sy erfdeel, en om insig daarin te hê. En die ander een is die uitnemendheid van die grootheid van sy krag. Ja. Vir die wat glo. As ons kyk na die eerste een, verligte oog, ons gaan net verligte oog kry as ons tyd spandeer in die woord van God. Ons kan saam met mense vergader en ons kan saam gesels mekaar vertel van die Here en van ons getuienisse, maar as nie een van ons die woord van God deel van ons daaglikse lewe maak, kan die Here nie met ons spreek nie. Want ons kan eintlik net gee wat ons ontvang. Ja. En as ons nie die woord van God ontvang nie, hoe kan ons die lewe gee? So ek dink dit is baie baie belangrik. Hierdie die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges. Wat sê die les daarso vir ons? Sê, hy is besig om die Oud Testament sy beskouing van gelowiges as God sy erfdeel te herroep. Want God het ons vir hulle gesê, julle is sy eiendomsvolk. Ja, hy uitverkore volk. Hy uitverkore volk, ja. En hier praat hy van die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges. So ons, hulle erfdeel was eintlik maar aards gewees. Ja. Ook hemels, maar hulle het meer beskou as aards. Ons erfdeel is absoluut glad nie aards. Ja. Want waar is ons erfdeel? Ons dinge moet in die hemel wees, dis waar ons skatte by mekaar moet maak, nie hier nie. Ja, en ons gedagtes selfs moet by die hemelse dinge wees. En dan hierdie die uitnemende grootheid van sy krag. Dit sê hy vorm 'n denkbeeld van die Heilige Gees wat nuwe begrip oor die uitnemendheid van God se krag sal gee en dat dit 'n werklikheid in hulle ondervinding sal word. En ek dink dis belangrik, want dit is die bewys van geloof. Dat dit 'n werklikheid in jou lewe is. Die grootheid van God. Ja, jy weet, hulle sê die woord is 'n lig vir ons pad. Maar jy kan net nuwe lig sien wanneer jy op die ou lig regeer. As jy met 'n flits loop en jy lig net heeltyd op een plek nie, dan word dit daarvoor weer donker. Ja, maar jy moet op baie lig reageer en so word nuwe lig aan jou gegee. En dis dieselfde met die Heilige Gees. Ons hoor almal daai stil stemmetjie wat hier in die agterkop vir jou sê, moenie dit doen nie. Gaan daai kant toe. Yes. As jy luister, dan gaan jy hom volgende keer beter hoor. Yes, yes. En die volgende keer gaan jy hom beter hoor. Yes. Maar as jy dit nie doen nie, dan maak jy jouself doof, jy groei vir jou eelte. So jy gaan hom nie beter hoor, ja, ja. En daarna gaan hy glad nie meer met jou praat nie. Yes.
en dan is jy verlore. En dis juist waarvoor hy bid hier, sodat hulle dat hulle daai geestelike ondervindings sal kry, soos dat hulle vorentoe beweeg. Die vraag aan die einde van die dag sê, hoe kan jou ondervinding oor hoe groot die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo verbeter? Wat beteken dit in ons daaglikse lewe? Gaan weer lees, hoe kan jou ondervinding oor hoe groot die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo verbeter? En ek was reeds daarover gepraat hoe ons dit kan doen, is ons moet uitspandeer in die woord van God. Ja, en met 'n dankbare hart leef. Met 'n dankbare hart leef. Ek het jou gesê van my broer se hond wat hierdie polvader gebyt is. 'N polvader maak 'n groot mens dood. Sy hondjie is 'n klein Jack Russell. Wat hierdie polvader gebyt is. Daar is nie en stof in Suid-Afrika vir dit nie. Hulle die hondjie in antihistamine gegee en ons het gebid. Ek het saam nog gebid vir sy hond. Dis nou al 'n week later daai hondjie loop rond, mekeer niks. So en jy sien God se hand in dit en dan besef jy as God so lief is vir jou en vir daai diertjie van jou. Wat 'n probleem kan ons nie na hom toe vat? Hoe groot is sy liefde? Ek glo nie ons besef hoe groot sy liefde vir ons is nie. Maar sien jy nou as die mense hier na luister dan sal hulle opvang wat jy nou van vertel en hulle sê, as moet antihistamien gebruik. Nee, maar het gaan eindelijk oor die gebed. Dis die gebed, dis nie die antihistamien nie, dis die gebed, die geloof in die Here, dat hy dit sal laat gebeur. Ja, ek dink ek en jy al twee lê aan hooikoors en daai tipe goed, ons drink baie antihistamine en dit help nie altyd vir dit eers nie, wat nog van 'n slang byt. Ja, dit is waar. Kom ons gaan na Dinsdag toe, 11 Julie. En Dinsdag se opskrif hierso is om in die opstandingskrag deel te hê. Natuurlik die opstandingskrag is die krag wat Jesus uit die dood het opgewek het. Nou in hierdie verse van Efesiërs 1 vers 20 tot 23. Die les sê dit is Paulus se gebedsverslag. En waar Paulus uitbrei oor die derde tema van insig wat hy op die Heilige Gees aan die gelowiges sal gee. Dis die ontzaglikheid wat nou weer praat van die krag van God, wat hy namens hulle uitvoer. En wat 'n beter plek om die krag van God te sien in die opstanding. Want as ons net kyk na die opstanding van Christus, uit wat se dood het Jesus uit opgestaan? Die ewige dood. Die ewige dood, die tweede dood. Ja. En dit is eintlik 'n dood waaruit jy nie kan wakker word nie. Dis ook omdat 'n dood is en nie 'n slaap soos ons die ene dag as ons nou dood gaan nie. En tog het hy daaruit opgestaan. Dit sê hierso is nou twee punte wat hy gee, twee gebeurtenisse in die geskiedenis om te verwys na die eerste illustrasie van God se mag. Een is die opstanding van Jesus uit die dood, tweede die opheffing van Jesus tot die troon van die heelal of kosmos. So die mag van God word in hierdie twee aspekte, sy groot, so sê die ontzaglikheid van God se krag word hierin tentoongestel. Hier is 'n vraag en hier is baie verse wat ons moet lees. Jy gaan vir my moet help met hierdie verse. Dit sê hoe word God se krag deur die opstanding van Jesus uitgebeeld? Nou ek sal Efesiërs 20 ag 1 vers 20 lees. Gaan jy vir ons na 1 Korintiërs 15 20 tot 22. Ek gaan Efesiërs 1 20 doen. David, weet jy, terwyl jy nou daar soek, al twee daai punte wat daar bo vir ons uitgelig is, die opstanding van Jesus uit die dood en die opheffing van Jesus tot die troon van die heelal of kosmos, is aan ons belowe. Ja. As ons sy kinders is, want hy het gesê, ek sal kom om julle te kom haal, gaan julle uit die dood my, en julle sal op my troon sit, saam met my regeer. Ja, o, prys die Here. Efesiërs 1:20 sê, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het, aan sy regterhand in die hemele. Nou dit volg nou na vers 19, want is vers 19 wat sê, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus toe hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Amen. Lees vir ons daarso 1 Korintiërs 15 vanaf vers 20 tot 22. Maar nou Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Amen. Dat God die mens daai mag gegee het, nê? Ja. Want die mens is eintlik verhoog deur die feit dat Jesus
mens is. Mooi mens geword het. Ja, ek het nou een vers vergeet om te lees, vers 22, wat sê, want soos allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus levend gemaakt word. Amen, ja. Dan Filippense 3, ek het nou na 2 toe gegaan vir ongeluk, dan Filippense 3 vers 8 tot 11, vers 8 tot 11, sê, ja waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, terwille van wie ek alles prijs gegee, as ek en as drek beskou, om Christus as winst te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof. Tot vers, hoeveel sê jy dan? Vers 11. Ja. So dat ek hom kan ken en die kracht van sy opstanding, en hier word die kracht weer met die opstanding bygedra, en die gemeenskap aan sy lyde terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. So weer eens die opstanding van Jesus uit die dode, soos wat jy gesê het, wat ons in word. Ja. Wat is die volgende ene? Hebreërs 13 vers 20 en 21, en dan 1 Petrus 1 vers 3. Ok, gaan jy vir ons Hebreërs doen? Daar is hy 20. Mag die God van die vrede wat die groot herder van die skape, namelijk ons Heere Jesus Christus, deur die bloed van die eeuwige testament uit die dode teruggebring het, julle volmaak in elke goeie werk om sy wil te doen, deur in julle te werk wat wel behaaglik is voor hom, deur Jesus Christus, aan wie die heerlijkheid toekom, tot in alle eeuwigheid. Amen. So weer eens daar so die opstanding. 1 Petrus 1 vers 3, nee? Ja. Sê, geseerd is die God en Vader vir onze Heere Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergebore geskenk het, tot een levende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Met daai levende hoop, in die kracht van die Heere, want is die kracht van God wat Jesus uit die doodheid laat opstaan het. Nee? Ja. Hier is dan nou een vraag aan die einde van die dag. Dit sê, op wat er maniere benodig jy Christus se kracht in jou leven? Hoe kan ons beter toerus met daar die kracht? Wat er gewoond is, mag ons toegang tot sy kracht verhinder? Want natuurlijk, wat ons verhinder om Godse kracht te ontvang, is ongeloof. Ongeloof en volharding in sonde. Ja, om die wet van God te breek. Hmm. En dat is nou die teenoorgestelde is hoe ons die kracht in ons leven kan heen. Om gehoorsaam te wees aan God. Om te glo. En die mens kan nie glo as die mens nie verhouding met Jesus het. Ja. Dan gaan dit nie in werkelijkheid wees. Nee? Kom ons gaan ons volgende dag se les toe. Woensdag. Vir 12 juli is Christus bo alle magte. Christus bo alle magte. Nou, hulle vraag vir ons, ons moet kyk na Efesiërs 1 vers 21. Hoofstuk 2 vers 2 en hoofstuk 6 vers 12. Gaan jou vir hom vir ons al die leeswerke doen. Terwyl jy dit soek, hulle vraag jy so, Paulus sy verwysing na bose geestelike magte. Moet ons nou kyk, in Efesiërs 1:21, hoofstuk 2:2 en hoofstuk 6:12. Hulle vraag jy so, waarom dink jy stel Paulus so belang in hierdie magte? Efesiërs 1:21. Hy sê hierso, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wereld nie, maar ook in die toekomstige. Nou hierso praat hy van die magte in die hemele. Kijk vers, hoofstuk 2 vers 2. Waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wereld, volgens die owerste van die mag, van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Daar praat hy van dieselfde, dan 6 vers 12. Vers 12 sê, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers en van die duisternis van hierdie eeuw, teen die bose geeste in die lig. So onthou, ons het gekyk in verlede week se les van hierdie sewe seuns van Skefa, ja. Wat in Jesus se naam, soos wat hulle die ander name van die ander gode gebruik het, probeer om Jesus se naam, want hulle die sukses van Paulus se bediening gehoor, wat in Jesus' naam genoem word, het hulle ook probeer om dit te doen. En ons het gesien dat dit nie met mekaar ooreenstem nie. Dit werk nie so nie. Nou, hier is een aanhaling
uit Clinton E. Arnold se boek Power and Magic, The Concept of Power in Ephesians. Ek lees vir ons wat hy skryf hierso in bladsy 18. Dit sê die oorheersende kenmerk van die torenkunsbedryf dwarsdeur die Hellenistiese wêreld was die erkenning van 'n geesteswêreld wat letterlik elke aspek van die daaglikse lewe oorheers het. Die doelwit van die toorkunstenaar was om tussen die goeie geeste en die skadelike geeste te kon onderskei en om die spesifieke werkinge van die relatiewe krag en autoriteit van die geeste te kon agterkom. Deur middel van daardie kennis kon middele saamgevoeg word bestaande uit besproke of geskrewe formules, geluksteentjies, beeldjies en allerlei sulke goeders, om die geeste in belang van die individu te kon manipuleer. Met die regte formule kon 'n siekte wat deur 'n gees veroorsaak was, gesond gemaak word. 'N stryd waar reis gewen word. Dis nogal vir my snaaks, dat die ouens wat dit wel vandag ook doen, al hierdie waarsêers, hulle is ook maar nie mense wat baie ryk is nie. As hulle so slim is, hoekom speel hulle nie in 'n lotto nie? Nee? Hoekom hierdie toorkunstenaars, hoekom het hulle nie self aan daai kompetisies gaan deelneem nie? As hulle dan die kennis gehad het, hulle het nooit daarin gespeel nie, want hulle weet dis mors van geld. Maar tog het hulle mense aangemoedig gesê hoe die daai ene gaan wen. Nee, is alles 'n klug. Nou kyk, en hulle verskoning daarvoor is hulle mag nie daai gawe op hulle self gebruik nie. Ja. So daar was 'n idee gewees dat al hierdie geeste moet bevredig word. Jy moet nou wit voetjie wil soek, dan gaan het jou nou bevoordeel, en dan moet jy nou try onderskei, en daar is natuurlijk hierdie magte wat bestaan, want Paulus praat van hulle, en hy praat van die bose geest in die lig, van die owerhede in die lig, en dan sê dit hierso, net om seker te maak, en dat die gehoor verstaan dat daar geen mag buiten die oppermagtige heerskappy van Jesus is nie, voeg hy 'n sinspelling by, want na die praktyk wat beoefen was, om die name van gode onder die invloed van towery op te noem, verwys, en elke naam wat genoem word, interessant dat hy daar die idee noem, elke naam, bo elke naam wat genoem word, want hy het mos nou 'n ervaring gehad van hierdie ou, wat probeer het om Jesus se naam te gebruik en natuurlik nie in die regte gesindheid nie. Dit sê deur die dimensie van ruimte met die dimensie van tyd te vervang, beklemtoon Paulus die kronologie van Jesus se verhewe heerskappy. Sy opperheerskappy is van toepassing nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige wêreld. En ook natuurlik in die wêreld van die hemele, as die mense so kan noem, waar hierdie geeste bestaan, wat ons natuurlijk dan nie kan sien op hierdie stadium nie. So, sy beklemtoning is dat Jesus is selfs in daai wêreld, sy die hoof. Omdat jy daai verhaal van Jesus, wat van die skipie afgeklim het, daar was daar twee besetenis in die grafte. Ja. En wat sê die geeste vir Jesus? Het jy gekom om ons voor die tyd te pyne? Ja, voor hom neergeval in een gebaar van aanbidding. Wat het nog een bewys is, dat hy is opperheerskappy en selfs die bose geeste weet het. Ja, en ek dink hy het gesê, wat is jou naam? Toe sê hy Legio, want ons is duisende. Ja. En Jesus was alleen. Hy was alleen, ja. Amen. Nou, hier is een vraag vir ons. Dit sê, wat er hedendaagse manifestaties van hierdie selfde bose magte word nog beoefen, en hoe kan ons seker maak dat ons nie deur enige van die genoemde magte vasgevang word nie? Weet jy, David, ek dink in ons kultuur, ek dink jy dit genoem ook vanoggend, waar daai oudtydse mense het nie WhatsApp en TV en Netflix en gehad nie. Hulle het hierdie goed eerstaans aanvaar. Ja. Dit was deel van die alledaagse lewe. Satan het gekom en ons geëyeblind. Ja. Ons is nou so afgestom vir hierdie goed, want as jy jou selfoon aansit, jy gaan op Facebook of jy gaan op wat ook al, YouTube, whatever, dan is hierdie magte besig daar. Oh, yes. En met jou, as jy die TV aansit,
Jy gaan kyk na Netflix, jy gaan kyk na al hierdie goed wat die mense kyk, Prime Video, Disney Plus en al die goed is wat jy nou kry. Ja. Dis boos, dit is Satan uit en uit, en die mense, ag, dis net TV, maar hulle maak het deur oop. Ja, en dan kyk hierdie, wat die mense so die talentcompetities, dit word genoem idols, wat afgode beteken. Yes. Daar is een rolprint wat hulle nou al die superhero saambring, en dan is die flikse naam, Gods Among Us. Nee? Wat, hulle, dit is eindelijk maar, die superheroes is eindelijk maar antieke goede, ja. Waar hy self de kracht en macht het, nou met een nieuwe naam. Ja. So wanneer ons tyd spandeer, in die vermakelijkheidswereld, is dit diezelfde alsof ons daar goed aanbid, als ons hulle dien. Ja. Want ons betaal hulle, solang as ons naar het kyk. Nee? Ja. Kom, ons gaan dan nou naar donderdag toe, 31 juli. En die opskrif is Jesus, alle dinge en sy kerk. Jesus, alle dinge en sy kerk. Hierdie eerste paragraaf sê vir ons, die vroeg christene het in Psalm 110 vers 1, een profesie van die verheerliking van Jesus gesien. Die Here het tot my Here gespreek. Sit aan my rechterhand, totdat ek u vijande maak, een voetbank vir u voete. So hierdie was geskrif vir die Messias wat sou kom, die gesalfde, wat oor hom gepraat. Hulle het Psalm 8 ook so gelees, waar daar beklemtoon word, dat God alles onder sy voete gestel het. Psalm 8 vers 7. En onder die voete van die mens, Psalm 8 vers 5. Terwyl hulle geglo het dat die magte van die duisternis in die hemel 'n werklikheid was en gedreig het om hulle onder daardie duistere juk te bring, het hulle hul op die waarheid van die woord geroep wat sê dat daardie magte onder sy voete gestel sal word. So hulle het ook hoop gehad dat die Messias sou kom en dan selfs daardie magte sou vertrap. Dit sê ook hierso, wees versigtig om op te let dat omdat alle dinge onder Jesus se voete onderwerp was, die Vader hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gee. So hy is ook hoof oor die gemeente, soos ons sien in Efesiërs 1 vers 22. Want in Engels sê dit, he gave him to be head over all things to the church. Terwyl alle dinge 'n universele alles insluitende tema is, het Paulus die magte wat in Efesiërs 1 21 is genoem word, het hy dit in gedagte. So alle dinge, die kosmiese, bonatuurlijke, geestelike, die magte, sal onder Jesus Christus se voete gestel word, en is onderdanig aan hom. En dis my mooi, hoe Christus die bly deurkom as die hoofthema van hierdie boek. Dis vraag vir ons, leef ons weer, kyk Efesiërs 1, 22 en 23, terwyl jy daar so'n lesing gaan gaan die vraag, dit sê, wat voordele bied die kosmiese verheerliking van Christus en sy heerskappy oor alle dinge in die hemel en op aarde aan sy kerk. So wat 'n voordeel put die kerk uit die feit dat Christus bo alles verhoog is. Efesiërs 1, 22 en 23. Efesiërs 22 en 23 lees as volg, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles en allemaal vervul. So, hy het alles vir wie gegee? Vir Jesus. So dat hy, Jesus het aan wie kan gee? Aan sy kerk. Aan sy kerk, aan sy mense, nee. Dit sê, God het Christus oor alle bose magte aangestel. Die kerk, wat intiem met Christus geïdentificeer word, en deur wie in al hulle beloftes voorsien word, sy oorwinning oor al daardie vyande word gewaarborg. Want Jesus se oorwinning is ook ons oorwinning. Jesus se troon gaan ons troon word. Jesus se ewige lewe gaan ons ewige lewe word. En dit praat nou hierso van die kerk as geheel, as gemeente, as die bruid van Christus. Lees vir ons daai laaste paragraaf. Hoe kan ons as gelowiges die verheerlikte Christus ken en God se mag in ons lewens ondervind? Paulus verwys nie direk na enige meganisme of strategie waardeur dit moet gebeur nie, maar as gevolg van die feit dat hierdie skrifgedeelte deel van 'n gebedsverslag is, skemer dit deur. Paulus glo dat God sy gebed sal beantwoord.
Hij bevestigt hoe krachtdadig dit is om Godse macht te vier, soos wat dit in Christus en in Godse eie teenwoordigheid geopenbaar is, en vraagt dat dit in die levens van die gelowiges actief moet wees. So hier is deel van een gebed, waar hy net bevestig die opperheerskappij aan Christus, en dat Christus eerste woord ook in ons levens. Ek denk die baie belangrike ding van gebed is, wat baie mense denk, ons bring God af naar ons toe, maar door gebed wordt ons eigenlijk opgetel naar God toe. Ja. So ons word verhewe door in gebed met God te wees. Ons gaan naar sy teenwoordigheid toe. Hy kom nie af naar ons toe nie. Ons word opgetel naar hom toe, door gebed. Ja, en dit beteken dat ons in die atmosfeer van die hemel is. En daar waar jy tyd spandeer, jy gaan soos die mense word. Ja. Nee? Die vraag aan die einde sê, wat was jou eie ondervinding met die kracht van gebed? Dit wil sê, nie net beantwoorde gebede nie, maar gebed oor die algemeen, en hoe gebed ons nader aan God en aan die kracht wat ons in Jesus aangebied word bring. Wel, die oorwinning oor die duisternis het ek self in my lewe ervaar as gevolg van gebed. Want as ek in gebed is, constant, as ek my verhouding met die Here die tyd daaraan spandeer, dan is die versoekings, my eie swakhede, nie so pertinent op my nie. Dis nie so groot las vir my nie. Dis asof wat hier oor die kop waai, dis daar maar, dit trek my nie. Maar sodra ek my tyd met die Here in gebed verminder, dan is daar goed weer. Want dis Christus, wat die oppermag oor die duisternis het, en ons kan by hom wees en opgelig word in die hemelse se sfeer, en nader aan Christus in sy teenwoordigheid as ons gebed met die Here lewe, dan, want omdat Christus bo al hy magte is, kan ek ons hier beïnvloed. So dit speel een baie groot rol, wat my persoonlik wat dit aan betref. Ja, ek denk ons allemaal kan getuig, soos hy sê, van die kracht van gebed, en nie net beantwoorde gebede nie. Jy weet, David, mens gaan baie keer deur een diep donkerte in jou lewe, dat jy voel jy kan nie bid nie, jy weet nie hoe om te bid nie. En ek het terug daardoor gegaan, en ek het besluit, al bid ek net die Onse Vader. Dis nou een klein eenvoudige gebedjie, die Onse Vader. Dis wat ek gedink het. En ek het dit gebid, seker vir 'n maand lang. Dis al wat ek gebid het, net die Onse Vader. Toe kom ek op Mark Finley se preek af, oor die Onse Vader. En hoe diep en omvattend die Onse Vader eintlik is. Ja, ja. En as jy die Onse Vader bid, met daai gedagte, mens, dan besef jy hoe diep Godse woord is, hoe diep gebed werkelijk kan wees, en wat dit beteken as jy daai goed oprecht bid. En dit het my hemel weer opgetel uit die dinge se uit. So nou as ek die Onse Vader bid, dan denk ek nie, ach nee, dis een klein simpel gebedjie nie. Ja. Dis een diep gebed. En dis groot ontzag aan God. Yes. Een baie diep verheffing van God. Ja. Ja. Baie dankie. Kom ons gaan na vrijdag toe, vir 14 juli. Ons kijkers en luisteraars, hierso is twee aanhalings, die ene is uit die Handelinge van die Apostels, bladsy 38 tot 39, en die volgende ene is uit die Koning van die Eeuwe, bladsy 834 tot 935. Ek gaan dit nie nou vir ons lees, die vir tyd sondalwe, maar gaan gelees het gerus, ek weet baie van ons het nou nog nie ons lesboekies ontvang nie, maar het is wel op PDF beskikbaar, en ook op ons webtuiste kan u dit kry. Dit is sabbatskoolles.weebly.com. Klik op hierdie weekse les en jy gaan dan na hierdie week en hierdie kwartaalse lesie toe gaan. Ook op ons Facebookblad, ek sit al die besonderhede hier onder vele in, word die les elke dag in daarop gedeel op ons sabbatskoollesblad op ons Facebookblad. So gaan kyk gerus ook daarna. So kom ons gaan direct na ons vraag toe, Rian. Die eerste vraag sê, pyns oor die nou en die nog nie van die heerskappy van Jesus. In watter sin is Jesus al reeds die Here van alles met die demoniese magte wat aan hom onderworpe is, dit wil sê die nou? En in watter sin is sy heerskappy oor alles nog in die toekoms die nog nie? So daar's 'n impak in ons lewens nou van die Here se heerskappy oor alle magte. En daar is nog nie een heerskappy of een werklikheid in ons levens, wat nog nie van pas is nie. En dan vraag ons om kyk na 1 Korintiërs 15 vers 24 en 28, en kom ons kyk of ons kan sien die nou en die nog nie, van die invloed van Jesus'
heerskappy oor alles. Sê vir ons, lees dan. 1 Korintiërs 15 vanaf vers 24 lees so: Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het, want hy moet as koning heers totdat hy al sy vyande onder sy voete gestel het. Want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vyande onder sy voete gestel het. Die laaste vyand wat vernietig word is die dood, want hy het alles aan sy voete onderwerp. Maar wanneer hy sê dat alles onderwerp het, is het duidelik dat hy uitgesonder is wat alles aan hom onderwerp het. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal hy ook die Seun self hom onderwerp aan die een wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. Ja, iewers daar in Hebreërs sê dit dat, wanneer praat van die geloofshelde, sê dit hulle die beloning gesien in die verte, hulle doodgegaan en dit nooit ontvang nie. So dat hulle nie sonder ons verheerlik sal word nie, maar dat hulle saam met ons verheerlik sal word. Maar aan die woorde, dit is die ewige lewe, wat ons dan ook die beloofde stad, die beloofde land gaan beërwe, en ons gaan dit allemaal saam, gaan ons dit ingaan en deurgaan, en ons kan vasthou aan daardie belofte, maar ons kan reeds die krag van God, soos ons gesê het, herken, in ons persoonlijke lewe. Nee? Ja, ek denk is daai gedeelte ook in die Nieuwe Testament, wat hy sê, dood, waar is jou angel? Want dis wanneer ons opgewek word uit die dode, uit die wat gesterf het, en dood het nie meer hou vas aan ons nie, wanneer ons ewige lewe ontvang, dit is vir ons nog in die toekomst, want niemand het dit nie, behalwe, soos ons van die Bybel self lees, die wat lewendig opgeneem is, en die wat saam met Jesus, met sy opstanding in hemel vaart, die eerste first fruit, soos die Engelse sê, wat saam met hom gegaan het. Verder rest al die gelowiges nog in die graf, totdat Jesus ons kom haal, en dan is die finale oorwinning oor die dood in ons allemaal. So ons ervaar die oorwinning van Jesus oor die magte in ons persoonlijke leven, soos het ons die pad van heiligmaking, hier die kracht van die Heilige Geest en die genade van God beleef, en die eeuwige leven, die verlossing van die lichaam van sonde, en die eeuwige leven, dit is wat nog voor ons lê, en mag ons altijd vast van die hoop. Voordat my stem nou heeltemal weggaan, kom ons gaan naar die tweede vraag toe. Dit sê, in watter mate leef jy in die lig van Christus heerskappy oor alle dinge? Of in watter mate leef jy onder die autoriteit of gesag van hierdie ander magte, die gevalle magte, wie se autoriteit in elke geval besig is om af te neem? Hoe weet jy watter een is watter een? En hoe kan jy wegbly van die bose magte wat reeds vernietig is, maar nog algemeen in ons wêreld voorkom? Tjoe. So hoe weet ons met watse autoriteit is ons mee besig? Wel, ek dink, sonder om nou snaaks te wees, ek wil nie mense se plesiertjies van hulle wegvat nie, maar as jy jou besig op heel dag TV te kyk en sulke goed, is jy definitief nie met God se tyd goed besig nie. As jy tyd in sy woord spandeer en jy lees die gees van profesiese boeken, sal ek sê, jy is besig met Godse dinge, wanneer jy evangeliseer aan mense, en jy weet, ons hoef nie Mark Finley of professor Walter Fife te wees nie. Jy moet nie die mense gaan vertel van die oorwinning wat God jou gegee het, soos wat ek in my lewe ontvind het, krank, rook, goed wat ek gesukkel het om te los, het God my net, het stemmetjie in my kop gepraat met my, en ek het nooit weer in een sigaret gevat nie, waar ek gewoonlik hyper agressief geraak het, wanneer ek probeer ophou rook, het my vrou nie eens achtergekom, dat ek het ophou rook nie, ek was kalm soos kan kom, selfs met drank, stemmetjie het opgekom, en ek het die drank uitgegooi, en nie weer in my mond aangesit nie, dis iets wat ek nie uit myself uit kan doen nie, so dit, ja, dit is die oorwinning wat God ons gee, dit is die goed wat ons nou voel, en as ons meer tyd in Godse woord spandeer, sal ons meer en meer die sonde en die dinge raak sien. Jy het self gepraat van, jy was lief vir Xbox game speel. Iets het vir jou gesê, dis verkeerd, stop het. Die selle met my, as ek een ding doen, ek is compulsief. Ek wil die beste wees in dit, ek het die drive in my. Ek het achtergekom, ek speel hierdie games op my phone. Wat moes ek doen? Ek moes het delete. Ek het nie gesê, ek sal net een uur in die nacht speel nie. Ek moes het delete, want het bly nie by een uur nie. Ja, maar die Heilige Geest klaar met aan in jou gedagtes.
en dan moet mens luister naar die Heilige Geest. Maar natuurlijk volgens die wet en die getuienis. Ja. Die woord van God is voor ons die maatreel. Maar die Heilige Geest is ook die een wat ons oortuig van sonde. En ons moet luister, wanneer ons achterkom, hoor hier so, ek voel ongemaklik, want het is verkeerd dat ek moet stop in dat. Moet nie verder gaan in die Heilige Geest bedroef nie. Nee, baie, baie belangrijk. Baie dankie dat jy saam met ons die les gedoen het. Ja, is een plezier, David, dankie. Dankie dat jy jou middag vir ons opgeoffer het. Is reg. Maar ek glo die Here seën jou en gaan jou seën. Baie dankie ook vir elkeen van julle wat saam met ons kyk. Duimpje op knopje druk, want hierdie deel vir julle gebede en vir die van julle wat 'n bydra maak, baie dankie, dit maak 'n groot verskil. Kom ons sluit eers af met gebed voor ons tot sien sê. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons gehad het om hierdie lesie vandag van hierdie week te bespreek. Ek wil die bid, Here, asseblief, dat U ons sal help, dat ons oë gerig sal hou op Jesus, dat ons motivering van U af sal kom. Want Heer, anders daar is ons vastgevang in die magte van hierdie wêreld, maar Jesus het oorkom, hy het oorwin, en hy bied sy oorwinning vir ons aan. Ons neem het aan, Here, en ons bid, help ons asseblief, deur U Gees, om in Jesus se voetspore te volg. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie dat julle ons ingeskakel vir hierdie week se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.